hoe kan jy stop die lorry? Ek sal my eers graag beter wil leer ken. As Pieter my môre vra om te trou, gaan ek ongelukkig vir hom nee sê. Ek voel ek ken hom nog nie goed genoeg om te sê, weet jy wat, ek sal met jou trou nie, maar ek glo tog as 'n mens 'n ruk met hom sal uitgaan, sal jy vinnig oortuig wees dat dit die perfekte man is. As Pieter my môre vra om trou, gaan ek eers eens vir hom vra of hy doodseker is. Hy wil met my trou. En dan dink ek nie nee, ek dink dit is bietjie gou in die eerste plek. Ons ken mekaar nie lank nie, so ek dink mens moet maar eers 'n halfe vriendskap bou voordat mens so iets aanpak. Groot besluite, groot besluite.